Goeiemôre, môre, dit is Vrydag hier buite. Ek is Richard Heyman. Ek is verantwoordelik vir masjienverkope in die Wes-Kaap, kliëntediens en om seker te maak dat al die masjiene in die veld ordentlik verloop en laat alles glad verloop. Vandag vertel ek julle 'n bietjie meer oor die 50CN laaigraaf van Liugong. Hy val in ons 3 kubieke laaigraaf klas. So hy kan 3 kubiek voor optel. Hy het die konvensionele Liugong aste voor, ZF transmission en dan natuurlik in die kragkamer het ons die Strides 6-silinder Cummins motor, wêreldwyd bekend vir sy krag en partebeskikbaarheid. En dan reg rondom, dis ons eenvoudigste masjien in ons klas, nie hidrostaties nie. Hy werk nog steeds met kabels, soos die mense sê, jy kan nog met 'n draad en tang regmaak. Hy is geskik vir enige applikasie in die konstruksiesektor, in die landbousektor en ja, 'n genuine hardwerkende masjien.